Vandag besoek ons die noordste punt van ons nasionale soektog. Hierdie entrepreneurs het nog nie vir my gesien nie. Julle moet begin. Ek glo daai ene. Kan seker maak ek maak nie weer 'n spelfout nie. James, sit dit in die shot. Ek is so opgewonde. Ek is Shanay Bodenhorst. Ek is Tommy Opperman. Tatu Mandileke. Ja, dit is altyd goed om by 'n miljonair te leef. Kyk, maak my miljonair. Woensdag aand om 7:30, net hier op VIAVG, kanaal 147.